Die derde metode hoe om die reguitlyn te kan teken, is die gradiëntafsnitmetode. Met die gradiëntafsnitmetode skryf ek die vergelyking van die reguitlyn in die vorm y gelyk aan 2 op 1 x plus 1. Let wel, die m-waarde word altyd as 'n breuk geskryf, 2 op 1. Wanneer ek wil begin, sal ek gaan en ek sal die y-afsnit eers plot. En om die y-afsnit eers te plot, gaan ek 'n kolletjie maak op die y-as waar y gelyk is aan positiewe 1. Van daar af sal ek dan nou gaan en ek sal van daar af een eenheid, nog 'n eenheid optel en 'n eenheid na die regterkant toe tel. So wanneer ek dit fisies doen, gaan dit so lyk, vanaf die y-afsnit, een eenheid, twee eenhede op en een eenheid na die regterkant toe en daar is my kolletjie. Sou ek afgaan vanaf die y-afsnit, gaan ek een eenheid af, nog 'n eenheid af, dus twee eenhede af en dan een eenheid na die linkerkant toe en daar maak ek 'n kolletjie. So wanneer ek die drie kolletjies verbind, dan kry ek die reguitlyn en hierdie grafiek is nog steeds y gelyk aan 2x plus 1.